Dit is nou so bietjie meer as 16 maande sedert Pippi Kreer derde graadse brandwonde oor 80% van haar lyfie opgedoen het. Beeld het by Pippi en Anneke gaan inloer om te hoor hoe dit met hulle gaan. Met Pippi op die oomblik gaan dit seker maar dieselfde as altyd. Sy het op die oomblik 'n plateau bereik wat sy nie vreeslik baie meer doen as wat sy 'n maand of wat terug gedoen het nie. Die woorde kom vreeslik baie uit, maar lui is sy lui en 'n goeie tantrum kan sy nou al gooi. Sy slaap goed, sy eet goed, sy groei verskriklik vinnig, maar verder is sy net nog steeds die pragtige Pippi soos altyd. My ma het onlangs na Boomspruit toe getrek. Dit is baie baie nader aan my, so natuurlik kan ek nou meer vir Arno sien. Hy wat nou amper 2 is die oulikste ding in die hele wêreld. Hy praat verskriklik baie en ja, hy draai al die meisietjies om sy vingers, soos my pa sal sê, al die astertjies. Met my en Erwin, dit gaan regtig nog beter as voorheen. Dit gaan 'n baie groot aanpassing wees na 16, 17 maande om weer in een huis saam te bly vir langer as 'n naweek, maar dit gaan regtig baie baie goed. Ons al twee sien uit na hierdie ding. En nou kan ons op dates gaan en alles goedjies wat ons daai tyd nooit gedoen het nie. En ek dink op 'n manier mekaar seker weer leer ken en mekaar se habits weer aanleer en so aan, maar en hy met die kinders, dis wonderlik. As hy by is, is ek en niks nie. Waar is papa? Waar is papa? Roep vir papa. Op die oomblik is die boek klaar geskryf. Die skrywer het nou die manuskrip oorgegee en hy is besig om vertaal te word. Ek het die foto's ingestuur, foto's wat mense nog nooit gesien het nie, so dit gaan nogal baie awesome wees. En die 1 September sal hy op die rakke wees in Afrikaans en Engels. Ek is baie excited oor die voorblad. Maar julle moet maar wag en kyk vir daai een. Soos ek al vroeër gesê het, ek weet vir die eerste keer in my lewe is ek op die regte plek, op die regte tyd. Ek doen die regte ding. Ek het regtig wonderlike mense om my. Dit gaan goed. Ek kan regtig oor niks kla nie en dit is die beste deel van alles. Wie is dit? Baba. Dis 'n baba.